Hallo almal en welkom by vandag se broodbrokkie. Vandag staan ons stil by een van die mees bemoedigende tekste in die Bybel. Ons lees in Josua 1 vers 9: Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en vol moed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou, oral waar jy heen gaan. Stel jouself vir 'n oomblik in Josua se skoene voor. Moses is pas dood. Die massiewe taak om die Israeliete 'n onbekende en gevaarlike toekoms in te lei, val nou vierkantig op sy skouers. As enig iemand rede gehad het om bang te wees, was dit verseker hy. Dalk voel jy vandag presies so. Dalk staan jy ook voor 'n nuwe uitdaging, 'n finansiële krisis, onsekerheid by die werk of 'n gesondheidsprobleem. Die natuurlike menslike reaksie op dinge buite ons beheer is vrees. Maar let op wat God hier doen. Hy sê nie bloot, toe maar, probeer net jou bes nie. Hy gee 'n vaste bevel, wees sterk en vol moed. Hoe kan God dapperheid beveel? Hy doen dit omdat die moed wat hy verwag nie in ons eie krag of vermoëns lê nie. Die antwoord lê in die res van die vers, want die Here, jou God, is met jou, oral waar jy heen gaan. Jou moed is dus aan God se teenwoordigheid gekoppel. Ware dapperheid is nie om nooit bang te wees nie. Dit is om vorentoe te beweeg met die sekere wete dat God groter as jou vrees is. Hy stap voor jou uit en beskerm jou. Jy is nooit alleen nie. Waar jy ook al vandag gaan, die Almagtige God stap saam met jou. Hier is 'n praktiese stap vir vandag. Pak die dag aan met die wete dat God by jou en in jou is. Jy moet hierdie wete in geloof aanvaar, nie omdat jy noodwendig altyd so voel nie, maar doodeenvoudig omdat God dit in sy woord beloof. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u belofte dat u ons nooit sal verlaat nie. Vergewe ons as ons vaskyk in ons probleme en u almag vergeet. Gee ons vandag bonatuurlike moed, bloot omdat ons weet u stap elke tree saam met ons. In Jesus naam, amen. Dankie dat jy ingeskakel het. As hierdie boodskap jou bemoedig het, druk gerus die like knoppie, deel dit met vriende en teken in op die kanaal. Gaan met moed die dag in, wetende dat God met jou is. Seëngroete.